My oopgevlekte ontbeendebout, murgbeen uit, sy twee potjies en die kruisbeen met die stertjie aan. Aftreksel en daar lê die bout met 'n lekker dik stuk topside. Daar lê die silver side met sy vingerbiltongkie. Mooi uitgehaal of uitgewys met sy spiere wat daar loop. Dan die topside, lekker sagte groot platsnit en die thick flank wat meer 'n seningrige, skenkelrige tipe vleis is. Ek het hulle net, daar's hulle bymekaar gedruk, vinniger dat ek het net vir julle daar kan neersit. As jy hom daar uithaal, kyk hierso. Daar loop die murgbeen loop hier. Dan kom die silver side net maklik af. Sy naam is silver side oor daai groot stuk sening daar. Nou, ons draai hom om na die binnekant toe. Maak hom net los op hierdie heupbeen, kom ek maar so sê. Maak hom los op die heupbeen, trek hom af en jy sal sien hy kom baie natuurlik. Daar is hy. Daar loop sy veselgrein loop op soos jy biltong sny, so. En dan is daar die biltong. Hou dit omdraai. Hierso lê die klein ramp. Hierso is die klein ramp wat ek uitgehaal het. Baie sagte stukkie vleis. En dan teen die murgbeen af die thick flank. Wat ons net afsny. Eintlik basies maar dieselfde tipe vleis, selfde karaktereienskappe van skenkelvleis.